Welkom. Dit is Ekerk. Dit is die kerk wat jy nie kan misloop nie. Dit is 'n vreugde om Sondag met mekaar 'n pad saam te reis rondom die Here se kosbare woord. Ons saam met jou is uitverkoop aan die woord van die Here. Dit is soos Psalm 119 vers 105 sê: "Die lig vir ons pad, dit is die lamp vir ons voet." En kom ons bid. Here, gee dat u self die lamp sal aansteek en die lig sal wees en die lig vir ons nou sal wys uit u woord. Amen. Ek gesels 'n er rukkie gelede, so 'n paar weke gelede, uh, iewers in die Vrystaat waar ek moes praat met iemand na die tyd. Sy vertel vir my en sy het gesê ek mag die verhaal deel dat ehm um, sy nie voel haar Christelike lewe is op standaard nie. Sy dra net te min vrug. Dit is die standaard storie van baie mense se lewe. Ek het al vertel van my geliefde skoonmoeder wat 'n paar maande gelede oorlede is. En sy het in my oë 'n Christelike lewe geleef, sekend toe nan. Sy het die Here gedien met oorgawe, mense liefgeë het, tweede myle geloop, derde myle geloop. En hoeveel keer het ons nie die gesprekke in die laaste paar maande voor haar dood gehad nie dat sy net gevoel het sy maak dit nie sy het nie jou se lewe geleef wat tel nie En ek onthou ook 'n um, ander tannie wat vir my skool gehou het 'n paar jaar gelede toe sy nog ook hier in Kenten gebly het loop sy eendag by 'n oue huis waar 'n kerk ook 'n kosbediening het en kos uitdeel En sy vra vir die mense wie is hulle en hulle sê e kerk en uiteindelik hoor die tannie dat ek ook daarbey betrokke is en sy sê ek ken vir Stefans ek het vir hom skool gehou en sy sê vir iemand wat daarbetrokke is dis die eerste keer in my lewe dat ek die kerk in aksie sien. Um blikstot dit my bly gemaak het dit my hart seer gemaak want Daardie tannie het Voyager Mile in kerk besoek gaa. Sy het letterlik elke Sondag in die kerk gesit in haar gemeente, maar nooit het sy 'n prentjie gevorm van die kerk wat effektief is of dat gelowiges 'n effektiewe Christelike lewe kan en moet leef nie. Het het prediking dit aan ons gedoen dat ons die heeltyd maar net hoor nie goed genoeg nie, nie goed genoeg nie, nie goed genoeg nie. Temmin en te laat te min en te laat kan ons saam met Paulus sê um, ek jaag die nuwe lewe na in Filippense 3 kan ons saam met hom sê uh, ek het die goeie wedloop alreeds afgelê nou wag die oorwinningskroon kan ons met verwagting uitsien omdat ons geleef het soos die Here vra nee nie met arrogantie soos daardie tollenaar in Lukas 18 wat op sy eie bors sla en sê Here kyk net watter sukses is ek nie maar kry ons dit reg om gewone lewens op buitengewone maniere vir die Here te leef. Terug na die dame daar in die Vrystaat aan die ander kant Bloemfontein wat vir my gesê het sy leef nie dink sy op standaard nie. En in dieselfde asem vertel sy vir my dat sy iewers in die Noord-Kaap uh, met opleiding besig was in die week of wat vroeër. En dan naby Danielskuil Kom sy op 'n ongeluk af, 'n motorongeluk wat pas gebeur het. 'n Motor het daar van die pad afgeloop en in 'n sloot beland. Sy sien die insittende is nog in die motor en sy haas soontoe. Sy's eerste op die toneel. Al die ander karre ry verby. Sy stop, sy haal die persoon met groot moeite uit die motor uit. Ek uh, kry haar selfoon byderhand, kry uiteindelik 'n ambulans gekontak, maar die vat um, ire om op te daag. Intussen ry motors verby een of twee hostel, kyk en ry weg. Sy stabiliseer die persoon. Uiteindelik trek sy haar baadjie uit en sy maak hom toe sodat hy van skok aan die bewe is en daarom net warm te voel terwyl haar baadjie oor hom is. Na ure waar sy by hom sit, sy hand vashou, hom stabiel maak hierdie vreemdeling. Stop die ambulans en hulle ry weg. Sy maak haar goedjies bymekaar, klim in haar motor en gaan voort met haar dag wat onderbreek is. Paar ure later stel sy kry sy 'n teksboodskap van hierdie man. Hierdie vreemdeling wat haar vriend geword het in daai ure. Soos jy sou kon dink, en hy sê, van, "Can I buy you a cold drink?" Die man van die plakkerskamp wat um, ook nieers um gemaklik is in ander in ander tale nie, is die man wat Vaf vra ken nou baie jou 'n cold drink en ek sê Vaf jy's bekommer oor jou geestelike groei. Ek wil ook graag so 'n middelmatige Christen soos jy wees. Jy's die grootste in die koninkryk. Jy is die moderne Samaritaan. Jy het die pad oorgesteek. Jy weet dit nie eers nie, maar jy het vandag waarskynlik jou grootste tydlose heldedaad verrig wat die hemel tot in ewigheid sal onthou. Want God onthou. Onthou jy Lukas 14. Hy onthou wanneer jy die armes die krepele die verlamdes en die blindes uitnooi. Hy onthou wanneer hy 'n beker koue water uitdeel. So ek wil graag vir vandag by so 'n paar Bybelfigure stil staan. Ek wil hulle noem vergete oorgeslaane Bybelfigure wat dit ehm um, reg gekry het om in daardie flitende oomblikke of in 'n deurlopende manier die Here se oog te vang. Hulle gewone lewens buitewoon geleef. Um en ek sluit aan by die eerste persoon wat van 'n situasie 'n goddelike moment gemaak het. Ons het dalk al vergeet van haar. Haar naam is Rahab. Dit lê 'n klokkie. Die verspieders in Jerigo, Josua 2. Die verspieders wat uitgestuur is deur Josua en hulle kom toe in Jerigo en ek lees hier in um Josua 2 Vers 1. Hulle is toe weg en het uitgekom by die huis van 'n prostituut met die naam Rahab en daar tuis gegaan. Die koning van Jeriko het berig gekry dat daar in die nag van die Israeliete af mense aangekom het om die land te verken. En hy het vir Rahab laat weet: "Lewer die manne uit wat na jou toe na jou huis toe gekom het. Hulle is hier om die land te verken." en al lees ons hoe Ragab hulle weggesteek het en laat weet het dat hulle ehm um, nie meer daar is nie en ehm um, dat hulle uit die stadspoort weer uit is maar sy het hulle na haar huis weggesteek en uiteindelik het sy vir hulle gaan sê dat sy hulle lewens gered het en dat hulle dieselfde uh, aan haar moet doen ehm um, en tot hulle belowe wanneer die Israeliete Jeriko inval en sy later ooit tou sak deur haar venster sal haar lewens en die van haar familie spaar. Wat is die uiteinde? Wel, ek lees in Matteus 1, Ragab se naam, as dit daar in vers 5 is in die geslagsregister van ons Here Jesus. Sy word met die moeder, met die met die man Boas se pa verbind en ek lees Hebreërs 11 vers 31 dat sy een van die geloofshelde is wat uit geloof gehandel het. Weet jy wat? Tot tot daardie oomblik dat die verspieders opgedaag het, het sy 'n doodgemiddelde, nee wil ek sê, 'n dood 'n abnormale lewe geleef. Sy was 'n prostituut van beroep, maar die oomblik toe 'n goddelike moment opdaag, toe gryp hierdie vrou hierdie kans met albei hande aan. Weet jy hoe leef vir mense buitengewone lewe vir die Here. Daar gaan nie eendag met alle respek 'n engel by jou verbyvlieg en sê vandag is die spesiale dag waarvoor jy gewag het nie. Dit is wanneer jy 'n gewone dag spesiaal maak. Wanneer jy hierdie geleentheid gryp en in een oomblik vanaf 'n prostituut na 'n geloofsheldin skuif. As Ragab dit kan doen kan ons wat ons lewensduikels as dood gemiddeld moet die klem op dood en dan opgemiddel wat doodgemiddelde lewens leef ook buitengewone impak maak. Mag ek jou uitnooi na 'n tweede doodgemiddelde persoon wat 'n oomblik uitgekoop het tot eer van die Here. Ek sluit aan by ons tweede teks, 2 Konings 5. Ek lees in vers 1 Naaamman, die hoof van die leër van die koning van Aram, was 'n gesiene man wat die agting van die koning geniet het. Deur hom het die Here 'n oorwinning aan Aram besorg. Die man was 'n dapper soldaat, maar hy het melaats geword. Op een van hulle strooptogte het die arameerse jong dogtertjie uit Israel ontvoer wat na Naamman se vrou se bediende geword het. Sy het vir die vrou gesê: "Agas maneer, net by die profeet in Samaria kon uitkom." dan sal hy vir meneer van sy malaatsheid gesond maak. Naamman het by die koning gekom en hom meegedeel wat die dogtertjie het Israel gesê het. Gan gerus het die koning gesê. En wat is die uiteinde? Ek lees in vers 15 hy dit is nou na Naamman en sy gevolg het teruggegaan en gesond geword en dan sê hy ek weet nou daar is geen god op die hele aarde nie behalwe in Israel. Jy sien een dogtertjie. Ragab wat hierdie oomblik aangryp en gaan van doodgemiddel na buitengewoon diere eenvoudige daad nee nee sy het nie vir 'n miljoen mense gepreek nie sy het nie 'n internet bediening gehad nie sy het nie 'n reuse kerk gehad nie sy het twee verspiederse versteek en God het dit so belangrik geag dat sy in Jesus se geslagsregister is en jy sê doodgemiddelde dinge maak nie saak nie nog nog meer doodgemiddel as jy wil 'n jong dogtertjie 'n slavin in die huis van 'n aman, 'n Israelitiese meisie wat weggevoer is. En sy hoor die generaals melaats en sy gryp daai geleentheid. Van agter die skottelgoed gaan sy na die generaals vrou toe en sê: "Sê vir die sê vir die generaal, hy moet Israel toe gaan, Elisa is daar." Net dit, net hierdie klein oomblik maak haar tydloos, maak haar gemiddelde lewe bo-gemiddeld. Sy lees 'n situasie, sy stap in daai situasie in en sy word evenere, sy heldinne, een van die Here se heldinne, 'n skottelgoedwasser, 'n slavin. En jy sê jy kan nie iets buitengewoon vir die Here doen nie. Maar natuurlik kan jy. Jy kan aan diens wees agter die potte en die panne. Ons het ehm um, gelede keer ook verwys na Brother Lawrence wat skottelgoed gewas het vir die Here in die klooster en wiese boeke vandag nog <coughs> vanaf die 17de eeu tot vandag tydloos is. Hy het gesê selfs om 'n strooihalm op te tel vir God is lewensbelangrik. Ek wil jou uitnooi na 'n derde persoon wat van dood gemiddeld na bo gemiddeld in een oomblik gegaan het. En ek blaai na Jeremia hoofstuk 38, so Ragab die dogtertjie na Aman se kombuis. En nou 'n man in Jeremia 38 vers 7 met die naam Ebed Melek. Dit is waarskynlik sy titel. Dit beteken Hebreësk knegt van die koning. En hy is hy is se van die koning se knegte en ek hoor hy's 'n Kusit en ek hoor hy's ontman. Nou, dalk onthou jy ook Jeremia 13 vers wat se 23 se woorde Net so min as wat 'n luiperd van kolle kan verander, net so min kan 'n kusiet van veldleer verander. Hierdie is um, net soos die Ethiopier van Handelinge 8, is hierdie 'n man uit Afrika, 'n persoon van kleer. Hy beleef slegte tye in Jeruselem. Die stad is besig om te val, die Babiloniërs is rondom hulle. Die profeet Jeremia is besig om pad langs reguit so in die gesig in koning Sedekia, die laaste koning van Israel se se gesig in te profeteer dat hulle moet oorgê. Niemand hou van Jeremia se profeseë nie. Ehm um, hulle wil hom doodmaak, het ek gelees Jeremia 38 vers 4. Maar toe gooi hulle hom in ehm um, die koning se waterput. Ek lees saam met jou. Ehm um, Jeremia 38 vers 7. Maar Ebed-Melek, 'n Kusit wat ontman is en in die paleis gewerk het, het gehoor dat Jeremia in die put gesit het. Ons het vir mekaar gesê nou die dag en jy kan gaan kyk op Ekerk se Bybelskool op Jeremia dat waterputte nie plesierige plekke was nie. 'n Opgedroogde waterput was dikwels 'n longdrop, 'n toilet of net 'n plek waar mense vullis afgegooi het. En nou is Jeremia daar. Dis wat hy kry vir sy lojaliteit en getrouheid. Maar Ebed-Melek gaan na die koning toe. Die koning het in die Benjamin se poort gesit en Ebed-Melek het uit die paleis uit na die koning toe gegaan en gesê: "U Majesteit, ehm um, die koning, die mense het die profeet Jeremia sleg behandel en hulle het hom in 'n put gegooi en hy sal daar van die honger omkom want daar's nie meer brood in die stad nie." Die koning het toe die Kassiet Ebed-Melek beveel: "Vat 3 man van hier af saam en trek die profeet Jeremia op uit die put voordat hy sterf." Ebed Melek het drie manne gevat en hy's na die paleise klerekas toe waar hy 'n stukkende klere, vodde, gevat het. Hy het dit na Jeremia toe in die put laat afsak met toue en vir hom gesê, sit die stukkende klere, die vodde onder jou armholte in toue. Jeremia het dit gedoen. Helaat hom uitgetrek uit die put. Daarna het hy in die binneplaas van die paleis wag gebly. 'n Vlietende opmerking. Iemand waarvan niemand weet nie, ek meen dit is deel van Ebed Melek gehoor. Maar hy maak 'n gewone oomblik 'n goddelike oomblik. Hy stel sy eie lewe in gevaar. 'n Slaaf praat nie sommer met 'n koning nie. Jy kan jou kop verloor as die koning nie in 'n goeie bui was nie. Maar Ebed Mellek is 'n man van die Here. Net soos Ragab weet sy, weet hy hierdie is 'n oomblik. Net soos die dogtertjie na Aman se kombuis weet hy hierdie is 'n goddelike oomblik. Nee nee, elke oomblik is 'n goddelike oomblik. Ons het so 'n uitdrukking, jy moet op die regte tyd op die regte plek wees. As jy 'n gewone lewe vir die Here leef, as jy altyd aan diens is, is enige oomblik die regte oomblik. Dan is dit nie toevallig maar net dat as jy daar by die soos die Samaritaan daar by die man wat onder die rowers verbyval, dat jy sê, "Aha, ek het 'n spasie oop in my dagboek, laat ek maar gou help nie." Dan meld jy aan as die Here op jou knoppie druk. As jy elke dag besig om skottelgoed te was, as jy hoor, hier is 'n oomblik om 'n getuie te wees. Dan gaan praat jy met die generaals se vrou. Dan red jy die verspieder. Dan garet jy Jeremia. Deur hierdie een man se heldedade te Jeremia se lewe gespaar en kon hy nog vir jare lank profeteer. Maar dit is nie net altyd in hierdie spesiale oomblikke dat ehm um, Jaai die Here se werk doen die partykeer is dit deur aanhoudende getrouheid dat jy 'n verskil maak vir die Here. Ek lees van sulke persone in Lukas hoofstuk 8. Kom ek lees hom uit hierdie Bybel. Ek Lukas hoofstuk 8. Van mense wat dood gemiddelde dinge gedoen het op so 'n manier dat die Here daarvan gehoor het. Jy hoor ek praat elke keer van dood gemiddel, want dit gaan daaroor hoe lewe, doodgewone mense soos ek en jy buitengewone lewens. Wel, die gebruik oomblikke as goddelike oomblikke, soos raagaap, soos die skorrelgoed wasser, soos ebbetmelek. Maar jy leef jou lewe elke dag um in die teenwoordigheid van die Here. Ek lees in Lukas 8 vers 1 tot 3. Ryk later het Jesus van stad na stad en dorp na dorp gegaan om die goeie boodskap van die nuwe wêreld van God te verkondig. Sy 12 disippels het saam met hom gegaan. Saam met hulle was daar ook sommige vroue uit wie hy bose geeste verjaag of aan siekes gesond gemaak het. Hulle was Maria Magdalena uit wie hy sewe demone gejaag het, Johanna die vrou van Gisa, 'n belangrike bestuurder van Neroes, die heerser van die gebied, Susanna en nog baie ander. Hulle het uit hulle eie sakke vir Jesus gesorg. Net dit. En hulle name word in die Bybel genoem, vroue wat toe Jesus op aarde was, sy lewensonderhoud en die van sy disippels gedra het. Um en as ek vandag met een van hulle sou praat, sou hulle vir jou gesê het en vir my, "Nee, dis niks buitengewoon nie. Ons het net hart gehad vir Jesus." Maar Lukas sê vir ons, hulle het gewone dinge reggedoen. Hulle het hulle geld gedeel soos Jesus geleer het. Hulle het vir ander gesorg. Hulle het vir ander ter wille van ander. Vir ander vir ander. Die drie vroue wat vir Jesus gesorg het. Ek loop nog so 'n vrou raak wat ehm um, uitgeblink het wat dag tot dag op haar pos was. So jy sien ons sien hierdie drie persone, Ragab en die dogtertjie en Ebed Melik wat hierdie goddelik gewone oomblikke, goddelike oomblikke maak. En nou loop ons raak in persone soos hierdie vroue wat net getrou was maand na maand vir Jesus gesorg het. Ek loop nog so 'n vrou raak in Romeine hoofstuk 16, Febe. Wat 'n vrou. Paulus beveel haar aan in sy aanbevelingsbrief. Nou Ek lees saam met jou, eh Romeine 16 vers 1. Ek beveel graag vir Febe baie sterk aan by julle. Paulus is nou in Korinthe en hy skryf die Romeinebriefs. Hy sê: "Sy is ons suster in die geloof. Sy is 'n dienskneg in die geloofsgemeenskap daar in Kengree naby Korinthe. Kengree was een van die twee hawe dorpe van Korinthe. Korinthe het twee hawens gehad: Kengree en Lechaion, eh uh, twee dorpe. En nou hoor ons van 'n vrou En hoor nou, sy se dienstneg maar nog meer, vers 2. Verwelkom haar met oop arms in die Here se naam, want sy onthou nou sy is op pad Rome toe. Paulus praat nou oor hierdie vrou van Korinthe. Hy sê, "Ontvang haar met gasvryheid soos wat dit pas uh by die Here se heilige kinders. Ondersteun haar in enige saak waarvoor sy hele hulp mag benodig." Weet ook dat sy 'n belangrike weldoener is. Sy is goed vir baie mense, insluitend myself. Julle toe ek hierdie teks een keer in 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 Grieks lees, toe het dit my onderste bo gebaal. Onthou jare gelede het doen ek navorsing in Duitsland en ek kry so latynse teks waar ek het so 'n bietjie oor weldoeners navorsing gedoen. En hierdie latynse teks sê ou antieke teks dat die latynse woord patronus se so Griekse ekwivalente prostatēs of 'n prostatus is. En dit is presies wat Phoebe genoem word. En toe ek dit lees, toe sê ek vir myself gedoor hierdie waar, hierdie is die belangrikste eretitel wat ooit in die Nuwe Testament vir 'n persoon gebruik word vir 'n gewone persoon en dis vir 'n vrou. Hoe het ons dit misgekyk? Die ouens wat so graag vroue tot swaye wou kry. Paulus sê sy is 'a prostatis', 'n weldoener. En en sy het gedoen wat sy moes, maar sy is ook 'n dienskneg, vers 1. So hier het ons die eerste dienende leier. Phoebe het net gedoen wat sy moet doen. As ons pa sê, "Sjoe, jy is uitsonderlike dame." Dan sou sy gesê het, "Nee, ek het net 'n gewone lewe geleef. Ek het my geld gedeel soos die Here gedoen het, soos die vroue van Lukas 8. Um ek het doodgewoon reg en goed gedoen. Ek was getrou op my pos. Ek het elke dag vir die gemeente gehelp. Ek het elke dag vir Christuse gesorg. Dis hoe jy lewe. O ja, en ook soos Epafroditus, ons laaste voorbeeld, wat ook net die normale gedoen het, maar Paulus singe loflied oor hom. Die Epafroditus ehm um, word gestuur terwyl Paulus in die tronk is, deur die gemeente van Filippi. Ek lees in Filippense 2 dat die um, Fash 25. En wat ons nou weet, hy het na Paulus toe gekom namens die gemeente van Filippi en vir Paulus kom sorg. En toe word hy siek. Nou is hy gesond en nou stuur Paulus hom terug. Ek lees saam met jou. Filippense 2 vers 25. Ek het dit ook, ek het ook gedink dit is nodig om Epafroditus na julle toe terug te stuur. Hy is 'n geliefde broer en 'n medewerker en hy se medevegter saam met my. Hy is deur hele hier na my toe gestuur. Hy het my in my nood kom dien. Hy het julle almal baie gemis. Ook was hy baie ontstel omdat jy geleer het dat hy baie siek was. Epaphroditus was so siek dat hy by die dood omgedraai het, maar God was hom genadig, nie net vir hom nie, maar ook vir myself. Hy het gekeer dat ek nie my droefheid op droefheid beleef nie. Daarom suk baie opgewonde om hom na julle toe terug te stuur. As julle hom sien, gaan julle baie bly wees. Nou slag baie minder bekommerd wees oor julle. Verwelkom Epafroditus terug in die naam van die Here met groot blydskap. Respekteer mense soos hy. Deur sy toewyding aan die Here se werk was hy self baie naby aan die dood. Hy het sy eie lewe gewaag om my by te staan en te dien, toe julle dit nie kon doen nie. En Paulus sê dieselfde in hoofstuk 4 vers 18. Ek self het alles ontvang wat ek nodig het om van te leef. Ek het meer as genoeg. Julle het vir my gesorg en oorvloed. Toe Epafroditus hier aangekom het, het ek hele geskenke ontvang. Dit was so 'n aangename reekoffer daar in die tempel, so 'n offer waarvan God hou. Epafroditus het maar net gedoen wat hy moes doen. Soos die vroue in Lukas 8, dit was vir hulle normaal om vir hierdie sister sorg. Lukas sê, dis eintlik wanneer jy 'n normale Christelike lewe abnormaal leef. Ehm um, Febe het net gedoen wat sy moes doen en Paulus sing oor haar. So, sê sê ouens, nee nee, ek het maar net die normale Christelike lewe gedoen. Epafroditus, hy het vir Paulus gaan sorg en toe word hy siek en toe sterf hy amper. Hy het kos gebring van Filippe af, want in die tronke in daai tyd was daar nie kos nie. Mense moes vir jou kos vat. En hy het dit gedoen. En hy het Paulus gedien en nou gaan hy weer terug en Paulus klap hande en hy sê, "Dis een van die Here se helde." En Epafroditus sê ek in die Bybel Ek het net 'n doodnormale ding gedoen. Sou jy dit nie ook gedoen het nie? Sou jy ook nie vir jou broer kos gevat het nie? Sou jy ook nie vir Jesus gesorg het as jy kon nie? Sou jy ook nie die gemeente gedien het nie? Wat is so buitengewoon daaraan? Nee, dis die normale Christelike lewe. Dit is leefbaar. Dis juist die punt. Die dame wat daar gestop het by Daniel se skuil, wat die straat oorgesteek het by wyse van Spreuke, wat die man net die motor gaan haal het my ehm um, in daardie oomblik het sy net gedoen wat sy moes doen en toe Egva sê dis buitengewoon sê sy, sy nee check toe maar die Here klap hande jy sien van sy heldinne toe ehm um, Rahab die verspieters gehelp het het die Here hande geklap die die dogtertjie in 2 Konings 5 agter die skortelgoed was daar uitgekom het en uh gehelp het het die Here hande geklap en sy is in die Bybel toe Ebed Melek hierdie myse lewe gered het in daai oomblikke. So jy sien, hier's die ding. Die Christelike lewe is 'n lewe van oomblikke en van 'n lewe wat normale dinge eintlik vir die Here elke dag doen. As jy aan diens agter die skottelgoed was, as jy iemand se lewe red, sal jy stilhou? Sal jy jou huis oopstel en net mense dien? Wel, dit is die lewe van Jesus. Dis die lewe waartoe jy en ek geroep word. Die lewe van Christus. Ekskuus, dis net my hond wat blaf. En dit is die lewe waartoe 'n Christen opdaag. Jesus vra van jou en my om die doodnormale abnormaal te maak. Om elke oomblik en elke stukkie tyd vir hom uit te koop. Jy kan dit doen nie, jy doen dit reeds. Moenie jouself so gering skat nie. Moenie dink jy moet groot dinge vir die Here doen nie. Ek het ook altyd so gedink. Ek onthou as 'n jong ouetjie het ek vir die Here gesê ek wil groot dinge vir U doen. Toe kom ek agter die Here vertrou my met groot dinge want hy vertrou my nog nie genoeg met die detail nie van aan diens wees by die skottelgoed aan diens wees as ek 'n slaaf is soos Ebbet Melek aan diens wees um, as ek um, vir Jesus moet sorg nie aan diens wees as ek die sloergang die normale dinge moet doen die kerk moet op uh, opruim en die stoele moet optel en mense net moet groet nie aan diens moet wees as ek net vir iemandes teekie kos moet gee nie wie sou kon dink jepaforodites se naam sou die bybel haal wie sou kon dink susanna en die ander vroue sou as jesus se heldinne uitgelig word wie sou kon dink febe kry die hoogste ere titel in die nuwe testament wie sou kon dink as korrelgoedwasser haal god se oog of vang sy oog wie sou kon dink ebed melik is een van die helde van die Here die vergete helde jy en ek is ook daar kan doen die normale Christelike lewe. Leef met oorgawe, dien mense hele lief en die Here sal hande klap. Kom ons bid. Dankie Here vir gewone mense wat gewone dinge gedoen het buitengewoon. Leer my ook as 'n gewone Christen om aan te hou met die normale, die gewone Christelike lewe. Help my Here om saam met Ebbet Mellek en Ragab en die dogtertjie in die kombuis en Epafroditus en Susanna en al daai vroue van wie ons in Lukas 8 lees en Febe aan diens te wees. Leer ons om die normale Christelike lewe te leef. Amen. Foreg om saam te kuier. Ek het hierdie preek voor die tyd opgeneem omdat ek nog saam met die Ee kerk ouens by die passiespel is, maar mag die Here hierdie woord gebruik sodat jy en ek die normale Christelike lewe sal gaan leef. Uh, mag die Here jou ryklik seën. Eef net daai Vrydag skop ons weer af met ons E Kerk Bybelskool Vrydagoggend 9uur. Jy is so welkom. Vrede vir jou.